Jy sê dit ten spyte van al die probleme, ten spyte van die COVID, die coronavirus en al hierdie goeters, die Here is besig om nuwe dinge vir mense te doen. Amen. Twee weke of drie weke gelede het die vrou bedien oor wat maak jy in die grond. Amen. Wie was die saam met die boodskap? Halleluja, prys die Here. Ons gaan verder toe. Toe preek sy laas week oor wie is saam met jou in die grond. Oh, ek het die woorde geniet, die boodskap wat ek so geniet. Wie het geluister op YouTube en op WhatsApp? Wie het die audio geluister? Het ons toe. Praise God. Net een paar mense kry ons WhatsApps. As jy nie ons WhatsApp kry nie, is jy welkom om my te kontak. Amen. En dan kan ek jy opsit. Daar is mense wat kry, maar dan sê mense vir ons die dag thuis. Wie dat hy gesê ja? Ek gaan hoor iemand sê, nie, ek friet hulle data op. Ek gaan duil gehoor. Verstaan nie? Maar weet jy, dan sê ek vir mense, weet jy, sy kan so gauw vir jou chocolate koop, sy kan so gauw vir jou iets anders koop, maar jy besef nie, daar is iets wat jy nodig het vir jou siel nie, vir jou gees nie. Amen? Het is so belangrijk dat jy het kry. So daarom het ek gesê, ons moet notas maak vandag. Kom ons bid saam, en dan gaan ons naar die woord van die Here toe. Vader van Moeder sê ons nie baie dankie vir die salwing, vir die teenwoordigheid. Here, ons besef sonder die Here alles te vergeef. Maar met die Here kan ons 'n bende storm loop. Met die Here kan ons oor 'n hoë muur spring. En ons dankie daarvoor, Here. Ek bid vanoggend dat die manne, vroue, mense aanraak en sê tot myself met die salwinge. Jere, die woord sê, my volk gaan ten gronde weens een gebrek aan kennis. Maar Jere, vanochtend verklaar ons, hier is kennis van die woorde, om ons vry te maken, om ons los te maken, om ons te inspireren. Jere, om ons aan te vier, vir nieuwe dinge wat die Jere wil doen. En ek vraag vanochtend in Jesus naam, dat die verheerlik word. Ek kan verleer elke bose mag, elke toorlag, elke mag van ongehoorsamheid. Jaka jalousie, jaka afgunst, die mense leven van morgen hier. Ek breek die werke van morgen. Ek breek het onder gehoorsamheid, onder die salwing van die Here van morgen. En ek glo God doen een werk van vrymaking van morgen. In mense se lewens, in Jesus magtige naam. Iemand sê met die amen. Amen. Sê vir iemand met die halleluja. Sielkundige grotte, geestelike grotte, en jy sit vastgevang daarin,
siele. Tweede woord wat sy gepreek het, wie is saam met jou in die grond? Ja, ek het gedink, wow, dit is awesome. Jy sien, jy kan nie iemand in jou grond het, in jou operasiekamer, vir jou wonderwerk, vir jou deurbraak, wat heel tyd negatief is teen jou deurbraak nie. Jy is een paar wat jy verstaan wat jy praat nie. Daar's mense wat jy bly is oor jou deurbraak. If you're not here, we'll go under the service without you. Amen? Amen.
Jy sien, as jy 'n grof mentaliteit het, dan kom jy laat. Dan is dit right attitude van ek worry. That's a cave mentality. En ek pik op die mense en hom mooi. Ek praat 'n general. Ek gaan nie sê, wanneer kom by die huis en die dinge van die Here, dan kan jy nie swak wil wees nie. Ek kan nie ontslag wees nie. Ek is vanoggend al voor 6 om oor 5 ophaal. Toe was ek, ek maak my reg, ek trek al aan. Amen. Das mense wat vir my wil sê, op die naweek wil ek laat slaap. Sy het die, sy kan nie in my mentaliteit bring nie. Jou lewe gaan verby, sê ek nie wat is die waarheid. Dan is jy een jong man, een jong dochter, maar jy wil vir jou ouwe sê, nee, mami, wat, mami, hoe kom ek so vroeg of dan, weet jy, mami kry jou gereed, jong dochter, daddy kry jou gereed, jong man, vir die groot menslewe. Die lewe is taf aan buitenkant. Dis lekker, het al vir my seun gesê, dis lekker, as jy jou voete onder my en jou maag op tafel kan inskop. Dis lekker. Maar wanneer jy op jou eie gaan wees, gaan jy reg staan, hoe moeilik die lewe is. Want jy gaan jou eie krag betaal. Jy moet sorg dat jou huis skoon is. Jy gaan jou eie water betaal. Jy moet sorg dat jy kos het. Tot op vandag toe as ons nog lief vir ons kind. Hey, en ons sal kyk dat hy die beste kry wat ons vir hom kan gee nog. Omdat ons sy ouers is. En kom ek sê vir jy vandag, maar omdat jy op sy eie is, sien hy nuwe dinge. As jy na die volgende vlak in jou lewe wil gaan, dan moet jy verstaan, daar gaan groter uitdagings wees. Amen. En dis die waar. Sommige mense gaan saam in die operasiekamer staan. Dan gaan dit jou sê, nee, maar waarvoor sikkel jy so? Hoekom wil jy maar op die Here, dat jy sien die kreet daar so swaar? Maar luister, ek het iets geleer van die Here. Want ek ontbied en ek roep op sy naam. Dat is sy naam, soos my vrou gepreek, een sterk toer. Vir my en vir die wat daar aankom. Sy naam beskerm jou, dit beskik jou, dit jaap jou, dit lig jou. Dit is nie een joke nie. Dit is nie een fairy tale nie. Ek sien hoe die Here my genees. Luister, allemaal van ons, dat is een jong mens, groot mens, daar gaan het tyd kom wat jy ouder word. Daar gaan het tyd kom wat jy die skete gaan kry, en die pijne gaan kry. En hulle sê ons die brug, jy moet het weet. Vanoggend wil ek nie praat oor die onderwerp, skryf asseblief neer, kom uit die grot. Kom uit die grot. Ek het my vrou gesê, die Here my vanaas ek sondag af praat kan met die Here oor hierdie woord. Toe begin die Here my hart praat oor om het voor te berei. En ek het gesit met die woord, En God het hierdie 7 principe, 7 sleutels vir my gegee om aan u oor te dra vir myself toe te pas op. En ek sê vir jy, ek pas hierdie sleutels toe in my lewe. Das kere mense wat sy voel, sy wil nie aangaan met die lewe, die weet nie wat van ek praat. Das kere wat sy voel, sy wil opgee. Das kere wat sy tong miskien wil vat, of hy tong pille dit wil vat, of hy voor hy kar wil ingooi, of hy een mes wil vat in jou polse snij, of wat ook al jy wil maak, maar daar kom kere. Maar wanneer jy begin te dink aan the goodness of Jesus, en wat hy vir jou en vir my gedoen het, dan besef jy maar, ek kan nie opgee nie, ek kan nie omdraai nie, want die Here is te goed vir my. Amen, sê jy maar achter jou, die Here is te goed vir jou. Moet nie bekommerd wees nie, ek weet, dat is mense wat wat sikkel, wat baie sikkel. Mense ken jou pijn nie, mense ken jou verdriet nie. Sy lach en sy grap. En mense dink jy is okay, maar eindelijk is jy nie okay. Jy weet jy worstel met baie dinge. Worstel. In hierdie COVID-tijd is hoe mense honger gaan. Letterlijk honger gaan. Hoe moeilijk dit gaan luistersin in. Maar weet jy, as jy hoop het, en ek het hoop, dan moet ons van andere hoop gee. Amen. Ons moet gaan hoop uitdeel. As jy die Heilige Geest liefde in jou hart het, waarmee jy die week gepraat het, en op WhatsApp het gesteer het, dan moet jy die liefde ook gaan deel. Dit is nie vir jou om te gaan brek, omdat jy iemand gehelp het nie. Jy praat nie oor die reis van werk om te praat nie, maar jy verheerlik die Here, want hy is die een wat het moeilijk gemaakt het, om ander
skryf die groep van negatiewe denke, jy moet neerskryf asseblief, of record of wat ook al. Die groep kan jou situasie wees. Die groep van jou krisis. Die groep van jou mislukking en mislukking sal die lewe gegaan. Groep van jou trauma. Een groep van jou ongeluk. Die groep van jou teleurstellinge in jou lewe. En mense ooral in hierdie wêreld en hierdie gemeenskap gaan deur teleurstellinge, gaan deur negatiewe denke, gaan deur situasies, deur krisisse, deur mislukkings in die lewe en bekeer vroeg soos 'n mislukking. Jy sit in 'n grotte situasie en jy voel jy is verlore, jy voel soos 'n mislukking. En jy sê vir jouself, daar is nie hoop vir my nie. Maar ek wil hê jy moet gaan kyk na iemand langs van jou aan die een kant. Kyk na iemand aan die ander kant van jou. Kyk hoe daar, kyk hoe daar, kyk hoe daar vanaf. En wil jy moet verstaan vanoggend waaroor dit gaan. Daai persoon wat langs jou sit aan die een kant en die ander kant, daardie persone is 'n wonderwerk. Jy sien as jy nog nie 'n mentor het nie, of as jy lank as by jou mentor was,
mag jou slaan met 'n roede of met 'n rat of met 'n sweep. Maar as iemand jou begin vasvat met die woord, is dit jou te maar 'n ander wêreld. Want dit transformeer jou. Principe te beweeg. Maar het is nou die tijd om jouw spieren, kijk van jouw spieren, te pomp en sterk te maken. Halleluja. Je ziet dat je jouw spieren slappen. Je kan van jezelf zien. Ach, wat is die morgen? Ik zal maar nog een jaar wacht. Nog een beetje slijmer, nog een beetje slaap. Nog een beetje aan de vrouw. Ik ga ook niks worden. Maar weet jy, die woord van die Here is so duidelik. Hoor gou die stukkie. Punt nommer 1, sleutel nommer 1, skryf neer. Dit sê, Spreuke 24:16 sê, al val die regverdige hoeveel keer, hy staan weer op. Halleluja. Prinsip nommer 1 is, staan op. As jy gebed slaai het, staan op in die Here weer. Sorte.
Sleutel nommer 2. Johannes 16 vers 33. Die woord van die Here sê, dit het ek, halleluja, vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê, in die wêreld sal julle verdrukking hê. Of iemand sê verdrukking? Sê iemand ek sal dit hê. Oh my God, dis waar. Is dit waar? Mense dink hulle kan die Here aanneem, maar hulle het niks verdrukking hier nie. Sê iemand sê as verdrukking kry. Hey, wat kom ek nou? Sê mos dit dan. As jy nie nie die Here aan man alles gaan oorry dis sê vir demon, demon onbelief. Dit gaan jou right wees nie. Want Jesus het gesê, daar sal verdrukking wees. Ek sal verdrukking kry in my pynbak hier. Ai, Here, wat gaan ek nou praat? Dit gaan seemak te keer. Oh, dit gaan seemak. Mense praat baie met my, verskillende mense praat met my as
sê, bid het vir my kind is vasgevang in pelms, my kind is vasgevang in dit en dit, dan begin ek sê, halleluja, Here, U is ons die oorwinnaar oor die wêreld. Die kind wat vasgevang is in die pelle, wat vasgevang is in die situasie, luister, die Here het die oorwinning klaar bewerk, sjerf, besef ons die kind is los in die gestaan. Hier sit mense hier onder ons, wat kan weet en weet waarvan ek nou praat. Dis is not a joke to me. En hierdie tyd het ons desperate times.
as desperdaadse mense, want hulle moet besef, hulle moet eers kom. Jy sien, daar is te veel mense wat heeltyd ons mense invoer met dwelms, maar ons mense invoer met verkeerde gedagtes, en dis tyd dat ons hier, begin mense die positieve gedagtes invoer, en sê, luister, it's time that you make a success of your life. Amen. Moet nie waar, en jy sien, kom door jou mense, dat is te min aan ons. Dank jy vir die naam gesê. Wat is verdrukking? Kom ons praat oor verdrukking. Dit is so 'n paar woorde om dit veel duidelik in Engels. Pressure. Wie wag met jou praat? Pressure. Ja, jy voel so 'n druk. Wie was hier in die Bybel druk genoem? Kom ons sê van jou werk af, van kollegas af. Ja, jy kry goed so 'n breek. Na, is dit wat? Miskien van jou kind en jou verhouding. Dis pressure wat nie lekker is nie. Dis pressure op jou man. Of jou liggaam is nie lekker nie. Dis pressure. Verstaan jy? Of jy weet nie hoe jy met jou broer benader, jou sister benader. Jy sikkel met hy ding, maar hy wil eens met jou praat nie. Hy is van kom keier met jou nie. Jy wil jou te gaan keier, maar hulle wil nie met jou kom keier nie. As jy weet nie wat hy gaan nie, maar that's that. Maar ek het een ding geleer. Nog dat is my lig skyn. Amen. Pressure. Hulle sê literally of figuratively. Affliction. Anguish. Burden. Persecution. Stress, problem, hardships. Yes. So, dat is die verdrukking waarvan die Bijbel praat. Ons het gedink, as Jesus in ons skyt is, dan gaan daar niks met ons gebeur. Ja, come on. As jy nie toelaat dat Jesus iets jou doen nie, in die situasie nie, dan gaan daar niks gebeur. Amen. Sê vir iemand, is die waarheid. Prijs die Heer. Halleluja. Is dit nie een lekker dienst, dat ons so lekker woord kan nie volgen? Amen. Jy sal nie verstaan hoe die Here my lewe verander in hierdie 4 maande nie en my verander in die laaste 2-3 weke. Jy sal nie verstaan nie. Dis kom ek nou waar ek het 'n draai van hand op. Ons het nou vir die kerk, ons het geld ingekry vir die kerk, tiendes. Ons moet hier betaal op einde van die maand. Halleluja. Amen. Ja goed. En ek bid nie vir 'n hier geld. Ek so wat nie vir hier geld nie. Wat het jy sê wat ons gemaak? Ons begin kyk en eksamineer. Ons het na Hermanus kerk gekyk. Ons het hier gekyk. Luister, ons het goed reg gemaak, ons het goed gedoen. Ons praat van, kan ek wel sê, oor die 10 wat geld ingegooi was. Dat ons net sê, kom ons doen het. Nou gaan sommige mense sê, kom ons weken, God, en as dit nou 10 gehad, dan moet ons seker oor 2 weke, 3 weke, 40 gehad. Werk gauw op jou eie 10 wat jy gee. Kom ek weken toe. Ek weet op my eie 10 wat ek gee. Dan kan ek al klaar sien want ek beweeg ek. En nou kom ons op uit die comfort ook. Hallo, iemand wie van vandaag? Is moeilik mense. Maar God is faithful. Die Here sal sy mense oprig. Hy sê al goeie moed. Ja, maar ek gaan nie daar op nie. Ek wil nie daar nie aanwek om ander goed op te praat. Die derde sleutel, ek hoop jy vang. James chapter 4 verse 7. Dis die Jakobus 9 in Afrikaans. Dis baie die Engels weer volgende. Dit sê, onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duivel. En hy, die duivel, sal van julle wegvlug. Jy sien, as jy nie as 'n jong meisie, as 'n jong man, as 'n groot mens, die duivel weerstaan nie. Die temptation wat hy jou toe kom, om te steel, om seks te hê voor huwelik, om dinge te doen wat jy weet nie in lyn is met God se werk nie. Dan sal die vyand jou poe. Hy sal dit doen. Hy sal ook probeer om jou lewe te verwoes met dit. En I'm serious about it. As jy en ek, my broer, my sister, nie die temptation kan weerstaan van trotsheid in ons lewe, dat ek beter as moderno speel, die keyboard, vroeg my vrou, ek weet niks van die keyboard af nie, dat ek nou vir hom gaan wys hoe dit gespeel word, en ek is nou net die ene, wat vir altyd in musikante voorkom. Moenie vergeet, die sangers, kan ek daar gaan gaan vinnig? My stem is nou like die golden whistle stem.
En hy gedeelte die kom op die bar. Dis klaar op. Maar wat ek wil sê, daar groe eke. Ek het nou die Tori, is die Tori Kelly wat gepraat met oor jou? Ek het nou die Tori Kelly stem. Au. Dan mag hulle sommer kry oor, maar hy ken jy is beter as Tori Kelly. Die Tori Kelly is beter as maar hy ken. En so gaan ons oor onbenullig hier aan. Tori het nie eens een benul van wat ons praat. Sy is dit aan die Heere te prijs te doen. Jy sê, maar ek wil nou beter wees as die ander ene. Ek verstaan nie, het gaan oor, waarvoor moet sy elke battle wees? Vertel my dat, Jelene. Jy moet beat your battles. Dat is sommige van die battles, wat jy net jou standpunt wil heen. Want jy moet leer, ek moet leer met iemand anders ook. Is so belangrijk. Is so belangrijk. En ons vergeet het. So, hier kom ek in die derde stuk was, weerstaan die duivel. So wanneer die duivel my tip, om beter te, om te sê vir my job, ek is beter as jy, om te sê vir my derde, maar ek speel beter as jy, as die duivel my temptation gooi, my temptation kom, en op my hart word, dan moet ek dit weerstaan. Amen. En na, kan ek nog bietjie verder gaan? Amen. Wanneer, jou vrou, my lieve dierbare broer, of toekomstige vrou jou terechtwijs, op iets wat jy verkeerd gedoen het, dan moet jy nie die tijd full armor of God jou aantrek, die verkeerde baatsie uittrek, en sê jou sal tristie hoe jy jou slaat met die schrift. Een vrou moet onderdanig wees aan haar, want jy gaat sien, hy gaan oorlog kom. Hy vroeg aan my sê, my man, as wat so mooi is, my vrou praat. My man, die skrif sê, jy moet jou vrou lief doen, soos jou eie lichaam. Luister, sy blus jou jylle vier neem so uit. Ek het niks meer wat te sê. Don't go into battle with scripture on one another. Moet nie gaan mekaar fight jou doen. Ek hou mense dat my sê, jylle sê, die leeuw, just get over it. Ons geloofiges is nie daar om op mekaar te fight nie. Die een geloof, ek praat met jou aan die week en ek gee train nie. Ek van julle het gesien, ek gee train nie. Dinsdag, woensdag, donderdag was ek bezig met train. Met allemaal nieuwe gereden, die waars. Allemaal. Ja. En weet je wat? Ek praat met die een, ek sê, you know what? Nou sê ek met wat, does it mean if I am back, if I'm back, that is dead at face? I said, no. Dis 'n paar van julle Afrikaans man, ons moet so hoor. Dis 'n paar, dis mense wat glo, jy moet gedoop word, ons nou nie. As jy eers gedoop is, dan gaan jy jemal doen. Want die doop was die stondes af. Weet ons hoe genoeg wat hy? Ek het so genoeg. You know? Ok, dis ook twee van ons wat so genoeg. Right, moet nie kamera wel wees, los. Dus ek, as jy mooi gaan kyk in die concept van die woord, ja, ons moet gedoop word. Want dit is wat, maak disciples en die stappen na is dood. Nou vraag ek vir jou die vraag, die terminale patiënt leer in die woord. Die persoon moet daar te bekeer en sterf 5 minuut daarna, want is die sê? Oh, en ons sit wil nog met sy woord. Een stuk in die duivel te verstaan. Een stuk in die duivel te verstaan. Jy sien hoe die man sterf van die kruis, die man is daar ook gesterf van die kruis, man is Jesus. Die man is paradijs. Jy moet verstaan situaties, maar ons dink, ons moet feit moet die goed deel hebben. Luister, die Heilige Geest moet oortuig. Ek hoef niemand oortuig hier van Godse liefde nie. Ek sal vir jou vertellen, ek sal uitleer, ek sal vir jou wijs. Maar die Heilige Geest oortuig van sonde, gerechtigheid en oordeel. Dis sy werk. Maar ons moet die erg neer in die stoel, ons moet die persoon vader ongered is, en sê, sy saam moet bekeer, sy bekeer. Dat is jou weekie, is my weekie. Ons moet die uitnooi, vir iemand wat nog even Jesus ingenooi, ons moet die mensen uitnooi, en sê, jy kan een verhouding het met die Heere, die is sy Seun Jesus Christus, wat vir jou en vir my gesterf het. En die ander kant, ons wil die mensen bang maak met die jou. Okay.
hart wat klop is. Regtig. Ek luister na hulle. Want dan begin ek met hulle praat oor hierdie skrif. En hulle sê, groter is God, die Heilige Gees, wat in jou is, as die stryd, wat nou in jou aankom, of wat jy deurgaan. Groter. Wat die laaste het jy vir jyself gesê, He's greater within me. He's bigger within me. Wat die laaste het jy vir jy gesê, het jy nog die week laaste vir jyself gesê? Ek hoop jy het gedoen. Toe hy armoede kom en sê, maar as dit so te eet nie, jy gaan dit nie maak nie. Hoor mooi. Hy is die sleutel. Vyfde sleutel. O, dis 'n gevaarlike ene. Dis 'n gevaarlike ene. Romeine 12:20 en op die skryf die waar. Hoop jy rekord. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. As ek dit toegelaat het, ek het my vrou dit toegelaat oor ons. Daar is nooit aangegaan met kerklewe nie. Want die kruis moes seer in die lewe, in kerklewe. Weet jy, waarvan ek hou, man? Dis 'n paar van ons verstaan. Hoe seer sy kan kry. Sy het gedink hy is jou broer, dan stiekem ons mos nie. Dit is een ding, hy is jou sister, as jy ons op jou voet af. You know? Maar een ding moet jy leer. Jy kan nie veel oorwin deur die kwaad nie. Dat is keer wat jou kind jou gaan kwaad maak. Maar jy as die ouer, ek as die ouer nie verstaan, wat is die goeie? Wat is die regte manier om dit te doen? Wat is die manier om my kind te embrace, my kind te vat? My kind miskien, my kind gedisciplineer word, miskien my kind getolk word in disipline, miskien my kind gehelp word om gewys word op wat het pad my kind gaan, maar jy sien ons vergeet dit hier, hierdie ouers. Die sesde sleutel. En dis 'n baie gevaarlike sleutel, en dis hoekom ek dit noem vanoggend. Want dis een van die sleutels wat jou gaan vry en bring. Openbaring 12:11. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die Lam. Hoor mooi, die bloed van Jesus bring lewe. Amen. Ek gaan jou vandag iets leer, sê as jy in 'n moeilike situasie kom. Hy sê wat jy sê, deur die bloed van Jesus oorkom ek. Oorwin ek. Hierdie situasie. Die pragtig so met hy situasie. Van ons verstaan nie nou lekker wat ek nou sê. Want ons het nog nooit so gepraat. Maar kom ek verduidelik dit op 'n ander manier. Kan ek dit so doen? En nie om te sê ons nie lekker op 'n level. Ek sê dit nie, maar ons sien verskillend. Ons kommunikasie is verskillend. Is dit waar? Wie van julle het vanoggend in die spieël gestaan? Kom ons praat daarop. Steek jou hand op. As jy so, of knik die kop so. Allemaal julle, ek ook. Toe kyk ek nou, match die, met die, met die. Ek het aan die African shirt gehad, en ek van my vrou wees, gaan dene week op dene. Nou sê ek myself, ek hoef nie my vrou mee, dit is dom. Wie dat so gedink as jy met mense praat? Nou staan ek so met dene die kant, en die ander die kant. Wat denk jy? Swat broek, die match. Ja, die tyne match. So nou kan jy sien, ek herken my vrou se hand in my aantrek vandag. Iemand daar? Waar wil ek uitkom? Toe gaan staan ek in die spieël. Ek kyk so, vir my die saak is reg, ek heb my lichaam getrek. Wil jy die woorde? Ek heb my lichaam getrek. Wie weet waar wil ek nou praat? Maar, as jy die ogen opstaan en die staan voor hy speel, maak ek eerst so, dan hoef ek hier toe. Nie wacht, alles akkoord. Nie wacht. Ja, oké, so goed die handeltje op. Trek voor hy rooie baadje aan. Sta hier nou. Ja. Dan praat, wie praat ook met hulle self? Kom ons doen oor die heine. Kom eens van julle. Wie praat duidelijk met hulle self? Kom, luk jou hart op, nie so skaam, nie so stuk. Jy is jou camera nie. Die camera slaat op my. Wie praat duidelijk met hulle self? Hy bied die weg. Dan is dit nog een verliede die kamer hoek. Hy staat hier voor hy speel, sê ek, nee, niks nie.
die met mekaar. Nee, maar ik wil iemand vragen. Maar kom je nog eens in die kamer voor een feintje? Dan zeg je ook nog eens. Wie ga je? Wie wil je? Nou, mijn vrouw is gewoon. Wie zoek ik nog op? Hoe gaat die met mekaar? Zeg je dat voor me niet? Zeg je nog zelf op? Je hebt het niet. Nog één voorbeeld, voor ze teruggaan. Je komt in die supermarkt in. Je hebt gegaan, jij woont niet. Oma voor. Die wacht, wacht. Je komt voor die bank. Je man heeft gezegd, jij moet net zoveel drinken. Of je vrouw. Of ik kan het niet. Ik kan het niet. Dat is oorspiteit. Je wordt niet. De keer is nog oorspiteit. Laat ik gewoon een voorbeeld gebruiken. Hetzelfde voorbeeld. Zij komen die bank in. Die vrouw heeft jou gezegd. Zij kreeg, zij gaat, zij koopt niet. Als zij wel net die pak vlees en die pak vlees koopt, dan kom je eerst in man omdat hij een vleeseter is. En een vleesliefhebber is. Omdat hij een braaier is, die niet wat ik nou praat. Omdat hij lust heeft voor een lekker lamchoppie. Jij weet, jy moet een lamchoppie koop, is dat hier. Maar jij weet, jy moet op jouself kindje een maat treed. En daar, kan iemand iets aan mij zeggen? Luister die waars. Dan gaan jij. Jij moest net uit. Hij pak hoe net gekoepen. Hij pak bos. Dan koop je nog die lamsbout bij. Amen. Wie is voor de lamsbout? Wie de lamsbout nodig? Luister die jaren. Kan een plan maken. Praat met die jaren. Niet met de pastor hier nog niet. Praat met die jaren. En dan deel die plan van die. Onze gezien die Heere kan deelkom. Is het waar? Wie die wacht het nou praat? Kom maar mensen, als je die wacht het praat. Die mensen komen geestel op die vlaag. Iemand brengt zomaar een bot in naar jou toe. Iemand brengt een schaap naar jou toe. Iemand brengt een tarantaal naar jou toe. Ai! Dat zijn mensen die hier actief die. Luister. Als die Heere het voorzien het. Maar je wil iets meer aan die. Of om het te eten. Of om honger te lijden wat je wil eten. Als grap. Zo overwint die kwaad die het goeie. Zo wat wil ik zeggen. Een keer gaan jij verschil van iemand anders af. Je gaat verschil. Ons moet verschil. Ons weet zo goed als zo gemaakt. Amen. Kom staat over het. Dat is nog 3 punten op te gaan. Kom staat over het. We zijn klaar. Kijk hoe naar elkaar. Kijk hoe smaak is hier aangedreven. Kijk hoe verschillend is hier aangedreven. Kijk hoe smaak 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 is hier aangedreven. Prachtig vandaag. Mensen zijn goed vandaag. En een lust om aan die huis van die Heere te wees. Amen. Lijkt die mensen niet mooi rondom jou. Geef hulle handen klap als die kan. Jy sien, ek het jou geleer, hoe kan jy die kwaad oorwin? Misschien was jy kwaad van die persoon gewees. Maar toen jy nou sien, smaak die persoon aangetrek, sê, nee man, ek moet dan voor die persoon sê, nee, weet jy, nee, ek moet vir die compliment. Al wat sê, ook nie van my sê, ek nie sê, ek sê, ek jou vandag, sê jy goed. Amen. Nou, soos ek my reek, ek van my, sê jy goed vandag, ek maar ek het gesê, smaak my lik, man en vrou, wat is prachtig. Verstaan? En jy kan sien hoe blom die liefde tussen die twee. Is het daar nou? Amen. Jy oorwin die kwaad en goeie te praat van iemand. Nie slecht te praat van iemand. Iemand op te bouw. Tweede punt. 2 punten nog. 6. Snitel 6. Openbaring 6. By openbaring 12 vers 11. Snitel 6. En hier kom die gedeelte. En dier die woord van hulle getuienis, wat praat jy elke dag met jouself? Wat praat jy met ander mense? Jy spreek of lewe of dood oor jouself. Onthou net dit. Hy is een gevaarlike ding. As jy met die Bybel gaan,
gaan studie moet gaan doen oor jou tong. Dan gaan jy sien, dis hoe Eva en Adam geval het. Ja, dit is maar powerful, nie? Jy gaan sien, dis hoe die stad, die van Babel geval het. Hulle tong. Ja, jy gaan sien, dit is hoekom die Israeliete nie binne 40 dae kon ingaan nie, maar 40 jaar kon ingaan in die beloofde land. Because they delayed their own blessing. Jou tong kan jou seëninge terughou. Ons moet versigtig raak vir ons tong. En ons moet begin spreek die woord vir jouself. Spreek die woord. Verstaan jy? As jy ook kan gaan saam met my na Deuteronomium 28. Daar kan ek vir jy gee, ek het gister 'n idee gegee, wie dit gekry op die voice chat, op die WhatsApp channel. Ek het dit gegee. En ek gaan vir jy sê, as jy daai belydenis vir jou gaan begin belydenis, glo wat die Here sê van jou, dan gaan God vir jou deel. God gaan vir jou deel. Die laaste sleutel, en ek wil nou begin klaar maak, is, en dis 'n verhaal vir julle, en ek gaan net twee lees. Jesaja 61 vers 3. Om vir die treurendes in stoet te beskik, dat aan hulle gegee word sirup van as. Vreugde olie vir treurigen. Die skrif wat daarmee wil inpas is die volgende ene. Gaan saam met my na Psalm 102. Kom ons staan sommer. Baie dankie. Oh, dit raak gevaarlik. Ek wil hier moet saam met julle is. Psalm 1. Ons begin by vers 1. En ons gaan dit gelyk oplees. Amen. Gelyk oplees. As jy nie 'n Bybel in staan nie, maar op die Bybel het of kry 'n Bybel by iemand. Ek weet ons mag nie langs mekaar as ons daai staan of nou nie. Kry jy iemand of hou die Bybel so in die middel en meter so 5 meter meter en 'n half van jou voet en dan ander met kom en meter so nie. Fyn. Is dit reg? Op 3, dan lees ons allemaal saam, tot by vers 5. 1, 2, 3. A psalm of praise. Kom ons lees allemaal saam, 1, 2, 3. Make a joyful noise unto the... Hai, wat die man is hier dan? Psalm, jy is Afrikaans ons, ek is nie ons. Jy nou? Ons het Engels en die man is ook, ons kan nie Afrikaans aan. As jy daar het? Kom ons lees saam. 1, 2, 3. A psalm of praise. Make a joyful noise unto the Lord. All ye lands, serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know ye that the Lord, he is God. It is he that hath made us, and not we ourselves. We are his people, and the sheep of his pasture. Enter into his tents with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name, for the Lord is truth. His mercy is everlasting and his truth endureth to all generations. Amen. Kom ons sit hier. Baie dankie. Amen. Ek wil net gou 'n idee gee. Ek gaan dit kort bedien oor hierdie psalm. Ek wil nie nou verder gaan op die psalm nie, maar ek wil julle verstaan, dis 'n baie powerful psalm. Wanneer ons die psalm 'n bietjie gaan opbreek en unpack en ontleed, dan gaan jy regtig verstaan die implikasie van wat ons eintlik verstel om wat ons veronderstel is om te doen en hoe dit is om te leef in die Here. Ek gaan vir een voorbeeld gee. Psalm 1 vers 2 sê: "Serve." As ek reg? Nou, ek breek die woord op in die Hebreëse taal en ons kyk na dieper meanings van hierdie woorde. Dit sê, it's a primitive root word, to work. So letterlik sê daai psalm, ons moet diensknegte van die Here wees, hoe om ons servants of the Lord of praise and worship. Word die concept is, hoor jy dat, musicians, singers, al die ander mense, technicians, wie ook al is, jy moet serve, jy is een diensknecht of een diensmaag van die Here in aanbidding.
Met lofprysing, met gejubel.